Hallo Cool Kids, het jylle geweet dat jylle in die hemel kan skryf? Ek gaan jylle nou vertel hoe. Ek wil vandag bykie praat oor oestyd. Ons was die naweek weg en oralster langs die pad soos wat ons gery het is boere besig om te stroop. Die lande is groot en die trekkers ook, maar as hulle so tussen daai mielielande verdwyn, dan lyk hulle sommer so klein. Dis sommer 'n baie besige tyd vir boere. Maar wanneer dit klaar is en hulle so kan terugsit, dan werk hulle uit wat hulle alles ingesit het en die kostes wat dit hulle gekos het om die mielies te plant en te oes en dan is dit winstyd. En julle weet allemaal van Nampo, dis die tyd wat boere by mekaar kom en die oestyd vier. So 2 weke terug, by Cool Kids, onthou jy het ons gepraat oor bereken die koste. En ek wil weer vir julle Matteus 16 vers 24 lees. Dit sê die volgende, Jesus sê toe vir sy disippels, as iemand my wil volg, moet hy sy hele lewe vir my gee. Dit is baie moeilik, maar ek vra niks minder as dit nie. Ons het sommer 'n wonderlike oggend gehad en baie kinders het besluit om hulle harte vir Jesus te gee. En nie net daar te stop nie, maar vir mense te gaan vertel dat hulle vir Jesus aanvaar het en die goeie nuus met ander te deel. Daar's 'n baie mooi gedeelte in Lukas 10 vers 1 en ek gaan dit vinnig vir ons lees. Luister hierna. Daarna het die Here 72 ander aangewys en hulle 2-2 voor hom uitgestuur na elke dorp en plek waarheen hy van plan was om te gaan. Hy het vir hulle gesê, die oes is groot, maar die arbeiders min. Bid dan die Here van aan wie die oes behoort, om arbeiders uit te stuur vir sy oes. En hierdie woorde, gaan nou. Jesus roep vir my en vir jou, om nie te wag tot ons oud en afgeleef is nie, maar vir ons sê hy, gaan nou, en gaan vertel die goeie nuus deur die hele wêreld. Die disippels keer terug, en dat wonderlike goed gebeur op hulle reis. En Jesus sê vir hulle in vers 20, julle moet bly wees daaroor, maar wees vooral bly, omdat julle name in die hemel opgeskryf is. Ek en jy die voorreg om saam met Jesus te werk. En hy sê vandag vir my en vir jou, gaan nou, en gaan maak disippels van al die nasies, vriende, familie, en vertel vir hulle, Jesus het hulle lief. Mooi bly tot volgende week. Prys die Here, o my siel, prys die Here. Goeiedag almal, baie dankie vir die feit dat jy saam met ons is en ook so aan die begin van 'n nuwe kwartaal. Môre begin die skool weer en die kinders terug skool toe en ek en jy weer terug in ons normale werksweke en alles gaan weer aan soos gewoonlik nou ook nog steeds tydens COVID, maar min of meer na normaal toe. Ons het so die laaste paar weke ons het so 'n bietjie voor Paasnaweek en dan nou na Paasnaweek, maar die hele gedagte was hierdie afgehandelde werk van Christus en in die eerste 3 hoofstukke van Efesiërs spandeer Paulus redelik tyd daaraan om ons te laat verstaan dat Jesus gedoen het wat gedoen moes word. En ek en jy, die belangrikheid hiervan is dat ons ingesluit is daarby. Ek en jy is ingesluit in Jesus se sterwe en opstanding. En daarom wil ek vandag met jou praat oor hierdie tema, God stuur jou. En ek weet, as jy deel is van Oase, is hierdie nou nie vir jou vreemde begrip nie, is iets wat jy verstaan. Ons sê dit en ek regtig vra nie verskoning daarvoor nie, maar ek sê altyd, ons is nie 'n kom en kry kerk nie. Natuurlik kry mens, jy kan nie deel van 'n byeenkoms wees waar die naam van die Here groot gemaak word met lofprysing en aanbidding, waar die woord bedien word, waar ons saam kuier en waar ons verantwoordelikheid aanvaar. Jy kan nie deel wees daarvan sonder om iets te kry nie. Maar dit stop nie daar nie, dit is wat ons hier by Oase, vir ons Oase familie probeer kommunikeer. Ons sê vir die mense, en ek wil dit vandag vir jou ook sê, dat God stuur jou.
ons het so'n bord op, net as jy uitstap hier by ons deur, as jy nou so terugstap na jou kar toe, dan is daar een bordjie wat sê gered, geroep en gestuur. En ons wil hê dit moet so bietjie in jou kop vaststeek, dat God het jou gered, maar hy roep jou, dit beteken hy wil jou gebruik, en hy stuur jou ook hierdie boodskap van Godse groot genade in ons wereld in te vat. So ek nooi jou om vanochtend saam uit te lees, in Efesiërs 4 vers 1, waar Paulus hierdie beroep doen op allemaal wat sy brief lees, om deel van hierdie opdracht te wees, of deel van hierdie sending te word. Hy sê in Efesiërs 4 vers 1, ek druk julle dit op die hart. Hy sê, ek wat 'n gevangene is, omdat ek die Here dien. So wat ons dadelijk daaruit lees is, dat dis een van die briewe wat Paulus geskryf het, terwijl hy in die tronk was. Nie omdat hy een rower was, of omdat hy oortreding begaan het, maar slechts omdat hy Jesus Christus gedien het. So hy is in die tronk geplaas, omdat hy Jesus gedien het. En dan skryf hy hierdie woorde, hy sê, laat julle lewens wandel, hoor mooi, laat julle lewens wandel, in ooreenstemming wees, met die roeping, wat julle van God ontvang het. Dis een van die tekstverse wat, as jy nou ek was, dan, as jy dit lees, dan kan jy anders as om een highlight daar oor te plaas nie. Hoor mooi, ek wil dit weer vir jou lees, en ek nooi hom saam, hy is op die skerm, maar lees dit net so bietjie saam met my, maar as jy wil in jou eie Bybel ook, en maak dalk net een notaatjie daar, hoor wat sê Paulus, hy sê, laat julle lewens wandel, in ooreenstemming wees, met die roeping wat julle van God ontvang het. Lewenswandel, sommer net van die ander vertalings, die 53 vertaling sê, om te wandel. Die nuwe lewende vertaling sê, leef 'n lewe wat pas by die waardigheid van die roeping waarmee julle geroep is. Die Engelse vertaling sê, live a life, walk worthy of the calling, sê die New King James Version, walk worthy the calling. En ek kan nie anders as om Efesiërs 5 te lees, want iewers hier, as jy Bybel het wat verwysing sê, gaan hy verwys na Efesiërs 5 vers 15 toe, wat sê, therefore, be careful how you walk, not as unwise men, but as wise. En vers 16 wat sê, making the best of your time, because the days are evil. Hierdie hele gedagte van walk, hierdie lewenswandel waarin ek en jy elke dag is. Hierdie hele gedagte begin eintlik in Efesiërs 2 vers 10, waar Paulus hierdie vir die lesers skryf. Hy sê, nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep, en hoor net waarvoor, hy het ons geskep, hy het ons gemaak, om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Om ons lewe te wy. Sê iets wat gebeur wanneer ek en jy God se groot genade begin verstaan. Wanneer ek en jy 'n besluit maak om hom te dien. Hy sê dan is die volgende ding wat outomaties volg op hierdie besluit is, dat ons lewe sal wy aan hierdie goeie dade waarvoor hy ons bestem het. In Johannes 14 vers 6, sommer net interessant, sê Jesus hierdie woorde, hy sê, ek is die weg, en die waarheid, en die lewe. Engels sê, I am the way. Sê, hierdie is die pad, wat ek en jou, Jesus se pad, die weg, die waarheid, en die lewe, wat ek en jy moet lewe. Ek lees in 'n boek, wat Eugene H. Peterson geskryf het. Eugene H. Peterson is die persoon wat The Message Bible geskryf het, vertaal het. En hy skryf in hierdie boek, hy sê, the Jesus way is a conversation on the ways that Jesus is the way. En dan skryf hy hierdie, en ek wil hier sommer net so saam my lees, ons gaan dit daar op die skerm vir jou sit. Hy sê, way is a simple noun designating a road that leads to a destination, but then opening as a metaphor that ramifies into many and various ways, not only the way we go, as in the route we take, but the way we go on the way, whether by foot or bike or car. En luister wat sê, hy sê, the way we talk, the way we use our influence, the way we treat another, the way we raise our children, and the way we read, the way we worship, and the way we vote,
the way we garden and the way we feel and the way we eat. I say, and on endlessly, the various and accumulated ways and means that characterize our way of life. Jy sien, wanneer die Bybel by ons kom, en Paulus kom, en hy maak hierdie oproep op ons, en hy sê vir hulle, laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees, met die roeping wat julle van God ontvang het, dan gaan dit nie net oor my kerklewe nie. Dit gaan nie net oor my stilte tyd, wanneer ek my Bybel lees, of wanneer ons as gesin hande vat en saam bid, of wat nou voor ete of na ete, of so net 'n bietjie kuier is nie. Maar het gaan oor die manier waarop ek praat. Dit gaan oor die manier wat ek my invloed gebruik. Dit gaan oor die manier wat ek my kinders groot maak, hoe ek ander mense behandel. Dit is alles deel van hierdie lewenswandel wat tot eer van God moet wees. Die verskillende maniere wat ons leef. En ek dink, terwijl ek hierdie voorbereid, toe dink ek, ek wonder hoe baie bid ons, en ek ingesluit, en sê, Here, dat alles wat ons doen, U naam sal verheerlik. En dis reg, dis hoe ons moet bid en behoort te bid. Here, dat alles wat ek doen, U naam sal verheerlik. En dit is ons lewenswandel. As ek letterlik in my lewenswandel, in alles wat ek doen, die naam van God verheerlik. Efesiërs 2 skryf die volgende vers 1, hy sê, julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes. Hy sê hierdie goed wat voorheen julle lewenswyse gekenmerk het. Dit is interessant hoe dat mense wat in sonde leef, absoluut alles wat hulle het sal gee om daai sonde te bevredig. Hoe dat hulle alles wat hulle sal doen vir dit. En wanneer ons daaroor dink, dan besef ons maar, dis hoekom het so belangrik is dat ons nou anders sal lewe, want hy gaan aan en hy sê vir ons in vers 2, hy sê, wees altyd beskeie, hy sê, hier is nou iets anderste wat ons lewenswandel moet kenmerk, hy sê, wees beskeie, wees vriendelik, wees geduldig, hy sê, verdra mekaar in liefde, dit is 'n ander manier van leef, as wat ons voorheen geleef het, vers 3 sê, le julle daarop toe, hy sê, doen moeite, om die eenheid met die geestes, wat die geestes in julle gesmee het, te handhaaf deur in vrede met mekaar te lewe. Dit moet ons lewenswandel kenmerk. Die manier waarop ons leef, wanneer jy jou funksie vervul en verantwoordelikheid aanvaar vir hierdie roeping waarmee God my en jou geroep het. In Efesiërs 4 vers 11 lees ons hiervan, hy sê, dis die gawes wat hy gee, en dan gebruik hy hierdie woord, hy sê, daar's apostels, profete, evangeliste en herders en leraars, en dan kom hy en baie keer dink ons dat dit is die mense wat net voltyds in bediening is, of wat betaal word, en ons verstaan nie dat allemaal van ons eintlik voltyds in bediening is nie, maar hy gaan aan en sê, hier is wat ons moet verstaan rondom hiermee, hy sê, dis die gawes wat ons gekry het, hy sê, hoekom het ons dit gekry, en hy antwoord het in vers 12, hy sê, sy doel daarmee was, om die gelowiges toe te rus, vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. En NIV sê dit baie mooi, hy sê, to prepare God's people for works of service. Sê die rede hoekom daar apostels is, en die rede hoekom daar profete en evangeliste en herders en leraars is, is so dat ons voorberei kan word vir ons dienswerk, vir dit wat ons moet doen, in die liggaam van Christus. En dan hou hy aan, hy skryf 'n klomp verse, hy sê ons sal uiteindelik kom tot die werklike eenheid in ons geloof. Hy sê dan sal ons sy kerk soos 'n volgroeide mens wees, so volmaak en volwasse soos Christus. Hy sê dan sal ons nie meer kinders wees nie. Ons sal nie meer soos golwe op en af en heen en weer geslinger word deur elke wind van dwaalleer as vals leraars ons met hulle slinksheid en listigheid op dwaalweë wil wegvoer nie. Hy sê, nee, ons sal in liefde by die waarheid bly, en so sal ons sy in alle opsigte groei na Christus toe. Hy is immers die hoof, en uit hom groei die hele liggaam, die verskillende liggaamsdele pas by mekaar, en vorm same eenheid, en hier is die ding, hy sê, elkeen van hulle vervul sy funksie, en so bou die liggaam homself op in liefde. Die Engelse vertaling, Efesiërs 4 vers 16 sê, from him the whole body,
joined and held together by every supporting ligament, grows and builds itself up in love as each part does its work. Is dit nie wonderlik om te dink dat ons kan op 'n plek kom waar die kerk besef en verstaan waarvoor God ons geroep het? Dat ons sal kom op 'n plek waar ons sal verstaan wat is God se plan met ons? Die feit dat God jou wil gebruik. Die feit dat God met jou leven een plan het. Ek onthou dit, ach, en ek dink, baie van ons het ongelukkig groot geworden in so 'n tyd, waar daar altyd die voltydse betaalde werkers was in die kerk. Dit was die mense wat dan, as daar een probleem is, dan gaan sien hy die pastoor. As iemand een probleem het, dan gaan sien hy die pastoor. Wanneer iemand een uitdaging het, of vraag vir hulp, gaan sien die pastoor, of gaan kerk toe. Maar die Bybel leer vir ons, dat allemaal van ons is geroep, sonder uitsondering. As jy daar sit en het iewers ja gesê om die Here te dien, dan het jy nie net ja gesê om eendag hemel toe te gaan nie. Jy het ook ja gesê om deel van hierdie roeping te word. Om in jou lewenswandel elke dag, en dit wat jy dag tot dag doen, ander te dien. Jy het ja gesê om jou gawes en jou vermoëns te gebruik, om die koninkryk van God te vestig hier op aarde, of soos wat ons bid, ons sê, Here, in alles wat ek doen, dat ek u naam sal verheerlik. Jy het ja gesê, om ook jou gawes te gebruik, wanneer mense nood het, wanneer mense behoefte het, en wanneer daar krisis is. Jy het ook eindelijk ja gesê, om selfs jou hulpbronne, dis jou materiële goed, jou geld en jou goed, en alles wat jy het te gebruik, om die koninkryk van God hier op aarde te vestig en uit te brei. Jy het ja gesê, om die geleenthede wat op jou pad kom te gebruik. Baie keer, dan het ons net eenvoudig nie tyd nie. Dink dan aan verlede week, en Tersies het daar oor gepraat, en hy die gedeelte van die barmhartige Samaritaan gebruik, en ons het daai moderne weergawe van die barmhartige Samaritaan gebruik. En hoe dit daar op die einde die besef gekom het, dat elke van ons was al vier van hierdie gewees. Ons was baie keer die slagoffer. Ons was baie keer die een wat gemaak het, of ek dit nie gesien het nie. Ons was die een wat het geïgnoreer het, of ons was die een wat gestop het en gehelp het. En ek dink in my leven, wanneer ek terugkyk, dan dink ek, Here, dankie vir elke keer wat ek gestop het en gehelp het. Here, dankie dat ek raak gesien, dankie dat U my hart sag gemaak het om te stop en te help. Maar Here, ek onthou ook waar ek die een was wat aan die ontvangkant was. Ek onthou tye in my lewe waar ek uitgeroep het en gesê, Here, sien U nie raak wat van my word nie. Here, sien U nie wat met my gebeur nie. En ek onthou hoe dat in daai tye iemand by my gestop het. Iemand by my stilgestaan het. Iemand hand uitgereik en gesê het, hoe kan ek jou help? En wanneer ek vandag terugkyk en sê ek, Here, baie dankie vir elkeen wat gehoorsaam was. En dan dink ek ook, saam met dit, kan nie anders nie, as om ook te onthou, van die kere wat ek maar net gemaak het, of ek het nie sien nie. Ek onthou ook maar die kere, wat ek besluit het, ach, ek gaan nou nie hierdie keer stilstaan, stop, en tyd spandeer nie. Ek gaan dit nie hierdie keer doen nie. En dan besef ek net hoe belangrijk is dit, dat ek en jy sal verstaan. Ons mag nooit te vinger wys nie, ons mag nooit kritiseer nie, al wat ons moet sê is, Here, help ons dat ons gawes sal gebruik, elke geleentheid wat God ons gee, sal gebruik, om sy koninkryk en sy wil hier op aarde vast te maak. God gebruik mense. Dit is een van die waarhede in ons lewens, wat ons nooit mag vergeet nie. God gebruik mense. Ek hou altyd die story van die man wat my eendag gebel het, en hy is half ongelukkig met my, want hy sê, hy bel my al die hele dag, en hy kry my nie in die hande nie. En ek sê, maar wat's fout? Hy sê, nee, want hier was iemand wat behoefte gehad het. Ek sê, en toe, hy sê, nee, toe ek hom nou mag help. Hy sê, maar ek het hom na jou, wou hom na jou te stuur, maar is jy nie daar nie, antwoord nie jou voor nie. Ek sê, maar het klink vir my asof hy gehelp is. Ja, sê, het klink, hy het hom nou maar gehelp, want ek was nie daar om hom te help nie. Ek sê, nee, maar het klink vir my of die liggaam van Christus vandag gewerk het. Want jy het gehelp. En dis wat ek en jy moet verstaan is, ons het die geleenthede, ons moet het gebruik, en ons moet doen wat ons kan doen, want dan word God verheerlik. Ons glo, hier by Oase, dat God gebruik
mensen. God gebruikt jou en hij gebruikt mij. En God gebruikt mensen net zoals jij en mensen glad niet zoals jij. God gebruikt al ons mensen. Een van die goed wat ons een paar weken teruggezet is, om ons wereld, ons stad te veranderen, gaan baie mensen vat. Baie meer als wat in onze oase familie is. Elke gelovige in ons stad moet handen vat. Elke gelovige oor die wereld moet handen vat. En wanneer ons dit doen, dan begin ons een verschil maken in ons wereld. Efesiërs 4 vers 11 sê, hier is die gaves wat ons ontvang het. Die reden waarom ons hier die gaves ontvang het, is om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbouw van die lichaam van Christus. Ek wil jou vandag vragen. En ik weet, jy sit daar in die gemak en gerief en zelfs die veiligheid van jou eie huis. Jy sit waarschijnlijk daar in jou sitkamer of hoe ook al en jy is baie veilig daar. En ik weet dat jy kyk waarschijnlijk vandaag omdat jy al ja gesê het vir die Here. Jy het ja gesê om te dien. Jy het ja gesê om gehoorzaam te wees en om jy het ja gesê om sy kind te wees. Maar ek wil jou vandag vra en ek wil jou uitnooi terwijl jy daar sit. Ach, kom eens maak allemaal ons oor toe. Ze moet nou nie vir mekaar kyk nie. Vir een paar oomblikke vraag ek vir jou net, kyk net so bietjie in jou eie hart in. Heb jy vraag om net in jou eie hart in te kyk en hierdie vraag te antwoord, het jy al ja gesê vir hierdie dienswerk waarvoor God jou geroep het? Het jy al ja gesê vir die feit dat God jou geroep het om saam te werk in hierdie koninkryk van God? Om hierdie evangelie van Godse groot genade elke dag in jou levenswandel uit te leef in alles wat jy doen, letterlijk in alles wat jy doen. Om hierdie beskeie, vriendelijk, geduldig en liefde vir die wereld te hê. Om naar die wereld te kyk en te sien dat God het na hierdie selfde mens wat ek nou na kyk, het God gekyk en gesê, jy is die moeite waard om voor te sterf. Het ek al daarvoor ja gesê. En ek wil jou vandag uitnooi. Ons wil een verskil in ons wereld maak. En ek wil hê jy moet deel wees daarvan. Ek wil hê dat jy moet vandag verstaan dat Godse plan is om jou toe te rus vir dienswerk. Om te werk in sy wereld, te werk in sy koninkryk, te werk onder mense wat God nie dien nie en God nie eer nie. Ek wil hê jy moet ja sê vir dit. Ek weet jy het al, as jy nog nie ja gesê het om kind van God te wees nie, dan kan jy dit ook nou doen. Sê, maar ek maak vandag hierdie besluit. Ek wil die Here dien. Ek wil jou vandag vra. Wil jy nie ja sê om ook te werk in hierdie koninkryk nie? Om die geleenthede wat op jou pad kom, om het te gebruik. En saam met allemaal van ons te werk, om ons wereld die plek te maak waar God regtig regeer. Ons visie vir 2021 by jou oase is, laat die koninkryk kom, en laat u wil geskied. Dit gaan net gebeur as allemaal van ons saamwerk. So terwijl jy oog gesluit is, daar vraag ek vir jou nou, om net saam met my ja te sê daarvoor. Sê Vader, in hierdie week wat kom, sê ek ja. Heer, ek sê ja om die geleenthede wat op my pad kom, te gebruik. Heer, ek sê ja, ek sê Heer, hier is ek, gebruik my. En dadelijk denk ek, jy voel, maar wat het ek om te gee? Jy het genoeg om te gee. Want die Here sal jou ook bekwaam maak op daai oomblik. So Vader, dankie dat ons nou, as een gelovige gemeenskap, mense wat in God glo, kan sê ja, vir elke geleentheid wat my pad langskom. Dankie Here vir hierdie oortuiging in my hart, en ek hoop elkeen wat luister, sal dieselfde oortuiging hê, dat God wil jou gebruik. Maar kan ek het nou verander in hierdie gebed, en sê dankie Here, dat u my in hierdie week gaan gebruik. En dat my gebed, Here, dat ek alles wat ek doen, sal doen tot eer en verheerliking van u naam wees, nie net een gebed wees nie, maar dat het ook werkelijk so sal wees. Ek vra dat u ons daarmee sal help. So Vader, vir elkeen van ons wat nou ja sê, Here, dankie vir die geleenthede in hierdie week wat kom, en dankie dat ons elke geleentheid wat ons kry, gaan gebruik. Want dan word u koninkryk gebou, en word die koninkryk gevestig ook hier op ons aarde. Amen.